Welkom terug. Ons gesels met Ronald King, die hoof van openbare beleid en regulatoriese aangeleenthede van PSG Wealth. En hy gaan ons môre vertel hoe om ryk te word. Gooi net water by roer vir 10 minute en sit in die mikrogolf. Ronald, welkom. Baie dankie, is lekker om weer vir julle in Januarie te sien. Ja, hoor hierso, net ryk word. So, ek het nie geweet dit is so maklik nie. Blykbaar het almal geld hier in die begin van die jaar behalwe ek. Vertel my asseblief, dis nou baie oulik vir julle om vir ons te kom sê, veral vir finansiële adviseurs, jou welvaart kan nou belê word hier en hier, nou gaan jy wat se welvaart? Hoe word 'n mens ryk? Ek dink een van die grootste kopsere is eerstens die begrip van ryk. Wat is ryk? En ek het agtergekom uit die ondervinding oor die afgelope amper 100 jaar wat ek nou in die bedryf is, is dat mense wat fokus op hulle inkomste kant, probeer net meer en meer en meer verdien, maar op die einde van die dag voel hulle nooit ryk nie, hulle is nooit in 'n posisie van rykdom nie. En ons het gesien dat die mense wat werklik waar ryk is, is mense wat in beheer is van hulle finansies. Is mense wat leef binne hulle perke. En ek dink dit is een van die grootste aspekte wat ons altyd hier in Januarie sien. Mense het in Desember 3-4 maande se inkomste uitgeleef, en nou kom hulle in Januarie en hulle sê, koek, my kind gaan skool toe, asof hulle dit nie geweet het nie. Jy weet, en ons glad nie beplan daarvoor nie. So een van die grootste, een van die eerste stappe in ryk word, is om jou uitgawes te bestuur. En om jou uitgawes te bestuur, beteken jy moet begin met 'n begroting. Laat het makkelijk om te sê, begin met de begroting, okay? Maar nou het ek, my salaris kom in, en dan so na dag 3, dan is alles daar af, ching, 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 en dan is daar nou niks meer oor om mee te begroot nie. Nou wat nou? Dis interessant, jy noem dit, maar die statistiek in Suid-Afrika wys dat die meeste mense se salaris is na 5 dae op. Wat? 5 dae nadat geld inbetaal is in mense se rekening is die meeste van hulle se geld op. En dit is 'n probleem, weer eens, met begroting. En ek dink een van die eerste dinge, dit is iets wat ek gedoen het vir baie, baie lank met my kinders. Ons het begin as onderwysers, en ons het elke jaar gegaan en gesê, luister, goed, kom ons maak asof ons salaris weer is die wat 'n onderwyser verdien. En dan ons gaan kyk na wat is begeertes, en wat is behoeftes wat ons het. Wat van die goed wat ons tans elke maand betaal, kan ons weggooi as ons teruggaan na kleiner salaris toe. En op daai manier kom jy baie, baie vinnig agter, maar 'n helse klomp van die dinge wat jy het, is nie nodig nie. Maar dit is nie die enigste reël wat van toepassing is, wanneer jy kom hierby nie. En dit is wat belangrik is van 'n begroting. Dis nie net om te beplan vir nou nie, dis om te beplan vir die hele jaar, sodat jy weet, volgende jaar Januarie, nadat jy 'n Kersfees gevier het, is daar nog geld oor. Om te voorsien in jou behoeftes. Goed, ek verstaan nou die begeertes en die behoeftes besigheid. Hier is mense wat in my ore skree, maar Ronald, dis net nie lekker om so te lewe nie. Ek verstaan dit span, ek voel ook so. Dis net nie lekker om net volgens jou behoeftes lewe. Mies wil se nou dan 'n bietjie uitspattig raak, maar jy sê, goed, jy sê dis die eerste reël. Bepaal jou behoeftes en sny daai begeertes dalk meer uit. Nou, wat is die tweede reël? Die tweede reël is, begin spaar voordat jy uitgee. Moenie uitgee en dan wat oor is spaar nie. Gee uit wat oor is nadat jy gespaar het. So jou fokus verander 'n bietjie. Jy begin by spaar, jy spaar eers. Jy sit dit in jou begroting in. Jy sit dit in jou begroting in. Jy weet, en dit is die groot kopseer. Mense sit nie spaar binne hulle begroting in nie. Hulle sê, luister jy, okay, maar ek het nou al hierdie goed gedoen. En okay, as daar iets oorbly. As daar iets oorbly, ek praat aan die buitekant, sê die persoon vir my, maak ek R10 oor. Jy weet, sê ek, maar dis die verkeerde beginsel. Jy kan nie sê, okay, maar dis wat ek oor het nadat ek al die ander goed gedoen het. Jy begin eers by die spaar. En interessant is alweer, jy sê, jy weet, mens kan nie so lewe dat jy niks geniet nie. Een van die eerste dinge wat ek geleer het toe ek begin werk het is, in jou begroting, bou in iets wat jy geniet. Want as jy nie iets het in jou begroting vir geniet nie, dan gaan die lewe nie lekker wees nie. Maar ek het nou 'n nuwe persoon aangestel en ek het met daai hele lang beplanning gehad oor moenie nou met jou eerste salaris check 'n motor koop nie. Sy het my nou gister die foto's kom wys van die nuwe motor wat sy gekoop het. Ja, ja. Ek meen, dit is waar die begroting inkom. Dis waar die begeertes inkom. Hoekom moet jy nou 'n splinter nuwe kar koop terwyl jy 'n tweedehandse kleiner motortjie kan koop wat nog presies dieselfde kan doen? Dis waar die begeertes inkom, dis waar die behoeftes inkom. Dis waar dit inkom waar jy vir jouself in 'n situasie sit waar jy sê, luister hierso, maar ek gaan eers spaar. En dan dit wat oor is, gaan ek uitgee.
Ja, dat is allemaal zo'n beetje dieper asem daar. Jy praat ook van, jy weet, sit iets lekker in, maar dat betekent niet, je moet iets lekker in die begroting sit vir elke dag nie. Dit is nie realistisch. Nie, jy kan nie elke dag iets doen nie. Jy moet soos een iets doen en dis okay. Maar jy kan nie elke dag iets lekker gaan doen nie. Sorry, ek breek nou daar in, maar ek, so paar jaar gelede, toe het vrienden van onze kinders bij ons geblei. En die ma kom haal die dochter die ochtend, en sy vra, luister jy so, maar het jy lekker gekyk? En sy sê, mama, jy sal nie glo nie. Die tannie het aardappelchips gemaakt van aardappels. Jy weet so, hulle koop elke dag, chips word by hulle gekoop by die winkel. Dit is nie die manier van uitgee op lekker goed nie. Ah, jy sien dan nou. Okay, maar jy praat nou van nou die 10 rand wat ek oor het. Okay. Daai bietjie wat ek kan spaar, maak het wel verskil? Of kan ek nou maar gaan, ek kan af van die 20 rand spaar, ek gaan nou maar die 20 rand chappie koop? Wel, als twee beginnen zelfs wel op. Hopelijk is Chappie daarom nog iets. Ik heb bijna een Chappie gekoop, maar ik kon het ook twee voor een cent kon gekoop. Zo, dat wijst al weer eens hoe oud ik is. Twee beginsels wat baie belangrijk is. Die eerste een is, jy moet begin. En jy kan nou nie in een groot aandeelportefeuille gaan belê met een 10 rand wat jy oor het in een maandje, maar jy kan begin om dit te belê in een bankrekening. Jy kan begin om vir jouself een bedrag binnen een bankrekening dalk op te bou. Maar een baie belangrike beginsel ook van spaar is dat daar sekere producte daar buitenkant, waar die regering gesê het, luister nie, maar ons wil graag vir jou help, ons wil graag vir jou subsidieer met jou spaarplan. So as jy in hierdie producte gaan belê, sal ons jou help en sal ons vir jou extra geld eindelijk bysit by dit wat jy graag wil spaar. Dit klink heeltemal te goed om waar te wees. Wat se subsidiering is daar dan nou? Wat se producte moet die mens dan kyk? Ek is skeptisch. Jy sien, interessant is al, as jy oud is en jy het nie gespaar vir aftreding nie, dan raak jy die staatse probleem. Dan is jy op al die toelaas en ons sit op hierdie stadium al reeds met die feit dat daar vir elke persoon wat belasting betaal is, 5 mense is wat toelaas kry. So om te keer dat daar net meer en meer mense op toelaas afhankelijk is, is die regering in een situasie waar hy sê, luister hier so, maar ons sal vir jou belasting teruggee as jy binnenin een uitrede annuïteit bijvoorbeeld spaar. So voordat jy belasting betaal, kan jy dit wat jy bydra aftrek. Nou as jy derhalwe 10 rand bydra tot die uitrede annuïteit, spaar jy tot een R4,50 op die 10 rand in belasting. En dit maak nogal een groot verskil. Dit is amper een helfte van dit wat jy bysit, wat gespaar word. En dan as ons gaan kyk na belastingvrye spaarprodukte, daar sit hulle nie geld by dit wat jy insit in die belegging nie, maar daar vraag nie belasting op die groei wat jy kry nie. So jou belegging doen so 2% per jaar beter, omdat daar geen belasting op is. Nou, 2% klink nou min, maar 2% beteken dat jou geld verdubbel elke 25 jaar meer as wat jy sou gehad het. En dit is, as ons gaan staan en kyk na iemand wat werk, beteken dit dat oor jou tydperk wat jy gewerk het, het jy dubbel soveel geld omdat jy in een belastingvrye product belê het, as wat jy in een gewone belegging sou belê het by die bank. Hoe weet ek wanneer ek moet begin lê in die uitrede annuïteit en wanneer ek belê in die belastingvrye producte? So jou uitrede annuïteit is die een wat vir jou die beste voordele gee. Hy geef jou die bydraes wat bykom en hy geef jou die feit dat jy nie belasting betaal terwyl jy in die belegging is nie. En jou uitrede annuïteit het hele paar ander voordele ook. Daar kan nie op hom beslag gelê word deur skuldeisers nie. So dit is baie en is beskermd teen jouself ook. Baie mense, en ons het eintlik al oor gepraat net nou, wanneer ons praat oor begeertes en oor benodigdhede en goed. As jy geld in 'n bankrekening het, ach nee, jene, ek moet gou dit en dit en dit doen, poef, weg is die geld. Binnen die uitrede annuïteit is jy so type van teen jouself beskerm, want jy kan nie, met die nuwe reëls kan jy net 1/3 van daai geld in die hande kry in die toekoms. So dit beteken dat ons voel, 'n uitrede annuïteit is waar jy begin. Jou belastingvrye spaarproduk is vir jou medium termijn behoefte. Dit is nou wanneer jy nou pas getrou het en jy wil geld spaar vir jou eerste kind wat oor 18 jaar moet skool toe gaan of universiteit toe gaan, dan kan jy nou dalk in een van daardie belastingvrye produkte sit. So dis meer een medium termijn, maar maak seker dat jy eers vir jou eie aftreder gesorg is. Soos hulle sê op die vliegtuig, sit eers jou eie suurstofmasker aan voor jy begin om vir ander voorsiening te maak. Goed, ons nog so 'n minuut oor. Nou moet ek vir jou sê, right, stel 'n begroting op, dis hoe jy gaan ryk word. Twee goue reëls, bepaal jou begeertes en bepaal jou behoeftes en pas jou begroting daar volgens aan. En die tweede grootste reël is, spaar is deel van jou begrotingsplan.
100% nie, recht. Na die tyd nie. Dan kies die regte produk wat vir jou die regte rykdom sal bring. Jy het mooi geluister. Ja, ek fokus hier, ek moet 'n trappie klim. 30 sekondes. Gaan hierdie my regtig ryk maak, relatief wat is rykdom? Ek dink die belangrikste konsep is om te besef dat rykdom gaan nie af om soveel as moontlik bates te besit nie. Rykdom gaan daaroor dat jy jouself nie addisionele risiko's op jou hel sal nie, dat jy nie vir addisionele stres op jou lewe sit nie. Dus wanneer ons sien mense werklik waar rykdom. Ek het mense wat op R15,000 'n maand aftree en regtig 'n fantastiese aftrede het. En dan het ek mense wat op R30,000 'n maand aftree en glad nie met hulle geld kan uitkom nie. My opinie, die persoon wat op R15,000 lewe en 'n heerlike aftrede het, is baie ryker as die persoon wat die R30,000 het. Dit is 'n instelling hoe jy met jou geld werk. Ja, kyk so. Dankie toe, meneer Ronald. Ja, lewensles nommer 6. PSG sien die geheelbeeld. Jy geniet dan die voordeel. Onthou, hulle is geaffilieerde van die PSG Financial Services Groep en 'n gelisensieerde beheerende maatskappy, gemagtigde finansiële diensverskaffer. Baie dankie vir jou moeite. Onthou, as jy graag met Ronald wil gesels, nie weet, dan is hy daar. Hy luister ook. Ronald.king@psg.co.za. Baie dankie vir jou tyd vanmôre. Groot plesier. Oor 'n paar weke gaan ons die vrae wat ek weer inkry, gaan ons weer bespreek. Lekker, insig. Sien jy, rykdom is nou nie wat jy gedink het, dit is altyd nie.